Bietjie, ag, Corneil gaan vir ons bietjie buite video, dat jy net sien hoe erg is dit. Dis ijssnerpend koud hierso. Baie sneeu geval. Die weervoorspelling klink nie goed nie, as weer 'n band wolke op pad. Die mense pak om ons op, die bietjie wat hier is. Die weervoorspelling sê koes, hier kom baie. Maar ons is nog nie seker wat ons wil maak nie. Ons is seker wat dan ons besluite moet neem. Hy is nou windstil, maar elke nou en dan pluk hy hier so 'n windstorm uit. En dan waai hy met 'n krag. Ek kan sien hoe beweeg die wind daar bo oor die kruin. Ja, sal maar sien. Kom hy wind weer. Ja, dis hoe ons kiet buite lyk. Hier kan jy dit nou sien, die son het nou vir die eerste keer uitgekom. En Corneil het nou met die guide gepraat, allemaal wat op die berg was, is klaar af, hulle is weg. Daar is 'n Japanees wat ons die hele tyd gevolg het, en ja, hy het nou ook opgepak en gegaan. So, ons gaan nou 'n finale besluit moet neem. Dit is baie hartseer. Alright, Carlos Gonzalez. He doesn't mind now anymore, Corneil. Hy het 'n mooi foto daar kry van hom hoe hy gefras buite is. Vieslik van hierdie. Maar anyway, net om vir julle 'n idee te gee. Dis koud maak gou. Ja, dit is hoe die kamp nou lyk. Ons is die laastes. En as julle kan bo kyk, kan julle sien hoe erg is dit van hierdie wolke. Maar hier is nie meer siele of mense oor nie. En dis waar ons vandaan afkom. Gonzalez, the summit is that one on the left, hey? Yes. Hy klein dingetjie aan die linkerkant. It looks so close. En ons gaan nou af in die valley in. En dan gaan ons huis toe. 30 km. Ek gaan net gaan omdraai. Dis hoe hulle die goed stoor. Wat julle nou hier so sien. What a beautiful place. But in English, Gonzalez, we just want to say we've appreciated what you've done. Special thanks to an excellent guide. We couldn't summit, weather was bad. And we took the right decision. It was a very cold night and bad weather, snowy, windy. Everybody so coming down. Nobody reached the summit in the last 2 weeks, and nobody's done the summit now. So we try, but better to be safe and go home.